Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende les vir hierdie kwartaal. Hierdie maand, die hele maand van Mei, is ons lesie se naam, Jesus gaan kerk toe. Die geheetekstvers kom uit Psalm 122 vers 1 en dit sê, kom ons gaan na die huis van die Here. Die boodskap is dat ons kerk toe gaan omdat ons lief is vir Jesus. Chandra gaan kerk toe. Chandra sing en bid by die kerk. Jesus hou ook daarvan om kerk toe te gaan. Ons lees van Jesus se kerk in die Bybel. Klein Jesus hou daarvan om kerk toe te gaan. Klein Jesus hou daarvan om te sing by die kerk. By die kerk lees die rabbi uit die Bybelboekrol. Klein Jesus is baie lief daarvoor om te luister hoe die rabbi uit die Bybelboekrol lees. Jesus kom na die sinagoge toe. Kyk hoe groot het Jesus geword, fluister die manne. Het jy al groter geword, maatjies? Julle het seker ook al gegroei hierdie jaar, né? Kom, staan op julle twintjies, kom ek sien hoe lank is julle. Sjoe, maar julle het gegroei. Jesus hou daarvan om by die kerk te wees. Hy hou daarvan om te sing en te bid saam met sy maatjies. Jesus vat die Bybel boekrol. Shhh, luister. As iemand uit die Bybel lees, dan moet jy luister. Die groot mense maak hulle mondjies toe en hulle luister. Die kindertjies word stil en hulle luister. Sit bietjie jou vinger oor jou lippe, maak so. Shhh, shhh, kan jy dit doen? Shhh. Niemand praat nie. Almal glimlag. Jesus gaan nou uit die Bybelboekrol voorlees. Jesus maak die Bybelboekrol oop. Hy kry die regte plek om te lees. Jesus kyk vir die mense. Hy glimlag vir hulle. Hoor die woord van die Here, sê hy. Shh, luister hoe lees Jesus. Jesus lees uit die Bybelboekrol. Die gees van die Here is op my, lees hy. Dit kom uit Lukas 4 vers 18. Die groot mense luister, die kinders luister. Die Bybelboekrol praat oor Jesus. Hierdie versie gaan oor my, sê Jesus. Die tyd om Bybel te lees is nou klaar. Jesus gaan sit. Al die mense bepeins die woorde wat Jesus gelees het. Jesus hou daarvan as ons sy story hoor. Hy is so bly as ons kerk toe gaan elke Sabbat. Jesus hou daarvan om te hoor hoe ons sing en hoe ons bid. Die Bybel sê, kom ons gaan na die huis van die Here. Psalm 122 vers 1. En dit is ons Bybelvers, maatjies. Kom ons gaan na die huis van die Here. Psalm 122 vers 1.